Homo Ludens uit A Time of Love and Taten, door Alexander McCall Smith. Pat had Matthew aangestaard. Matthew, jy bloos. Matthew, wat vorentoe geleen het in sy poging om die titel van Pat's boek uit te maak, het recht opgekom. Is dit rechtig so? Het hy gemompel. Ja, dit is. Soos 'n tamatie. Hy het wegbeweeg. Nou het hy in die richting van die venster aan Dundasstraatse kant gekyk. 'N gunsteling staanplek, van waar af hy nou en dan probeer het om 'n brief aan Pat te dikteer. 'N poging wat altyd van korte duur was, aangesien Pat hom aanhoudend reg gehelp het, terwyl hy gepraat het. Wil jy dit regtig sê, of hulle gaan nie daarvan hou nie, jy weet. Hoe kan 'n mens 'n brief skryf, as jy sulke inmengings in die gesig staar? Hoe sou 'n ware sakeman reageer, as sy sekretaresse hom op die manier korrigeer? Maar natuurlik was Pat nie 'n sekretaresse nie. En so ver as wat hy kon sien, het sekretaresse in elk geval opgehou om te bestaan. En nie voor die tyd nie, het Matthew gedink. Die hele rol is ontwerp om vroumense in 'n onderdanige posisie in die werkplek te hou, as dienaresse van daardie mense wat verdiensteliker werk verrig. Matthew sou nooit daarmee akkoord gaan nie. Pat was 'n assistent, of selfs 'n kollega, wat omtrent dieselfde werk as hy doen, en wat van tyd tot tyd 'n briefie tik. Maar nou het sy hom aangestaar, met een van daardie ontwrigtende kykies van haar, asof sy probeer uitwerk wat hy aan die dinke was. Hy kon hom nie voorstel dat ware sakemanne so iets sou doen nie. Jy sou nie daardie soort van ding in banke en regskantore kry nie. Ek het dan iets gedink, het Matthew verduidelik. En het dit jou laat bloos? Hy het sy kop geknik. Hy was ligtig. Kan wees, ek was 'n rukkie gelede in 'n situasie wat vir my 'n verleentheid was. Sy het geïnteresseerd gelyk. O, so, wat? Matthew het nie dadelik geantwoord nie. Dit het niks met Pat uit te waai nie, en sy behoort om nie te gevra het nie. Dit was soos om iemand wat genoem het dat hy of sy die dokter besoek het, te vra wat die rede daarvoor was. Mens doen het net nie. En dit was dieselfde met bloosery, regtig. As iemand gebloos het, behoort jy hulle te vra wat die oorsaak van die bloosery was? Hy het nie so gedink nie. Ek is van winkeldiefstal beskuldig. Hy het besluit dat hy sou haar net soveel vertel. Hy hoef nie verder uit te brei nie. Sy het gesnik na haar asem. Nee! Wat 'n vreeslike ervaring. Jy weet, ek het al baie gewonder wat ek sou doen as iemand my stop terwyl ek by 'n winkel uitloop en sê, "Ekskuus dame, wat het jy daar in daardie sak van jou?" Jy weet, ek sou flou neerval. Daarvan is ek seker. Ja, het Matthew gesê, dit was nie lekker nie. En het jy? Het Pat gevra. Wat? Sy het haarself dadelik gekorrigeer. Ag, ek is jammer.
Ek het nie bedoel om dit te sê nie. Matthew het haar verwytend aangekyk. Dink jy ek sou? Dit was haar beurt om te bloos. Nee, natuurlik nie. Sy het geaarsel. Waar was dit? In 'n boekwinkel. Sy het haar kop geknik. Ek het 'n vriend wat in 'n boekwinkel werk. Sy sê dis die hele tyd 'n probleem vir hulle. Mense kom in en steel boeke. Maar hulle lees hulle ook, jy weet. Hulle kom in en staan vir ure daar en boeke lees wat hulle nooit gaan koop nie. Dit moet die boekwinkel bitter maak. Ja, en dan het Pat voortgegaan. Dan is daar mense wat inkom en reguit na die erotika afdeling toe koers vat. Matthew het strak by die venster uitgekyk. Erotika? Ja, daai hittige seksie goed, soos daardie boek, wat word dit nou weer genoem, 50 iets. Matthew het die versoeking weerstaan om na haar te kyk. Hy kon voel hoe hy agter sy nek warm begin word. Ja, het Pat gesê, hulle staan daar in hulle vuil reenjasse, die goed in lees. Soms moet die personeel hulle vra om te gaan. Matthew het niks gesê nie. Pat het gelag. Sy het my vertel dat hulle nou die dag iemand gevang het met daardie boek, weggesteek agter in sy broek, op heterdaad betrap, by wyse van spreke. Klaarblyklik het hy die voet in die wind geslaan. Hy het een van die klante onderste bo geloop, vas in 'n stapel resepteboeke. Jamie Oliver se jongste. Toe het hy by die winkel uitgehardloop. Matthew was stil. Dit was nie sy plan om in mevrou Patterson Cowie vas te loop nie. Dit was haar fout om in sy pad te kom. En sy het nie regtig eintlik geval nie. Dit was meer soos 'n langsame omkanteling. Maar hulle het dit alles op GKTV, het Pat voortgegaan. Hulle het dit teruggespeel en alles gesien, sy gesig, die hele gedoente. Dis alles daar. Matthew het sy mond oopgemaak. Hulle het die polisie ingeroep. Regtig? Hy het geklink asof hy ver weg was, asof dit 'n fluistering van doer erns af was. Ja. En het hulle hom gekry? Hulle werk daaraan, het Pat gesê. Maar dis moeilik. Die polisie is nie so behept met die diefstal as sulks nie. Maar hulle hou nie van die klant wat so gestoot was nie. Hulle sê hy mag gevaarlik wees. Gevaarlik? Ja, soos in daai polisie waarskuwings. Moenie hierdie persoon nader nie. Hy mag gevaarlik wees. Matthew het sy keel skoongemaak. Hulle sal hom seker nooit vang mee, het hy gesê. Seker nie, het Pat gesê. In elk geval sê my vriendin, dink dat hy maar net 'n onskaarlike pervert was. Hy het probeer om daardie boek te steel, jy weet. 50 Shades, arme man. Stel jou voor hoe dit is om 'n pervert te wees. Matthew het gefrons, asof hy probeer het om hom dit voor te stel. Ja, het hy gesê. Hy het omgedraai. Dit was tyd om die onderwerp te verander. Wat is daai boek wat jy lees? Pat het dit weer opgetel.
Jy ken dit seker, het sy gesê. The Eclipse of Art, geskryf deur Julian Spalding. Dit gaan alles oor, ek ken dit, het Matthew gesê. Hy was verlig dat hulle na kunst toe aanbeweeg het. Ek stem saam met hom. Oor begripskuns is dit baie amusant. Oor hoe van die hele ding iets geword het, sy het voortgesleep. Een blinde doodloopstraakie, het Matthew gesê. Een banale niks gemanipuleer dier een handkie vol wella versamelaars. Voorwerpe gevind, verrottende koppe van dieren, oortrek met vliee, haaie in formaldehyd, stukkies touw. Jy moet Angus oor die onderwerp hoor, vooral die Turner Prize. Hy veracht het nie so nie. Ja, en hy het Cyril afgerig om sy been te lig wanneer hy ook al die woorde Turner Prize hoor. Een bietjie kinderachtig, het Pat gesê. Matthew het geglimlag. Homo Ludens. Pat het in gedagte gelyk. Dit was nie vir haar moontlik om op haar boek te konsentreer nie. En sy het dieselfde paragraaf 3 keer gelees. Dit was Bruce. Hy was die probleem. Sy kon hom net nie uit haar gedagtes kry nie. En selfs nou, terwyl sy met Matthew gepraat het, het hy na haar toe teruggekom. Sy het van agter haar lesenaar af opgestaan. Matthew, het sy gesê, ek het jou hulp nodig.